Goeiemôre en baie welkom aan ons livestream van Leefstyl Kerk. Ek hoop jy het so lekker saam geworship vanmôre soos ek het. Ek wil dankie sê aan hulle musikante wat so hard werk om elke week vir ons ook in worship so te lei, en Quentin en Esmerie en Shaal en aan Anja wat regtig waar ingesit het hierdie week om daardie moontlik te maak, en soos ons strewe om elke week beter te doen vir ons Hemelse Vader. Nou voor ons oorgaan na die woord van God, kom ons sluit net ons oë en dan open ek vir ons met gebed. Hemelse Vader, ons kom vanmôre voor U, Here, en ons dank U dat ons die lewende God dien, Here. Soos ons laasweek gepraat het, Hemelse Vader, soos U aan ons openbaar het, Here, kom ons vanmôre en ons sê, waarlik U is God, waarlik U is God, Here. Ons rig ons harte na U toe, Hemelse Vader, Here. Ons staan nie meer in twee gedagtes nie, Here, maar ons gaan voluit agter U aan, Vader, Here. En ek bid so oor hierdie woord wat U vanmôre op my hart geplaas het, Here, dat U die woord sal duidelik maak, Here, dat U ons geestelike oë en ore sal oopmaak, Here, dat ons sal verstaan dit wat U vir ons wil sê, Here. En op die einde van die dag, Vader, bid ek dat my woord nie my eie sal wees nie, Here, maar dat U Gees deur my sal spreek, in Jesus naam. Amen. Nou, laasweek het ons so gepraat oor Elia, en ons het afgeëindig by Joshua, en ek wil reg daar weer optel by Joshua, en ek gaan weer daai gedeelte lees, in Joshua 24 vers 15 sê dit, maar as dit verkeerd is in julle oë om die Here te dien, kies dan van julle vandag wie julle wil dien, of die gode van julle vaders daaroor kan die Eufraat gedien het, of die gode van die Amorite, in wie se land julle woon, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. En ek glo soos ek en het meeste van julle 'n keuse gemaak, 'n besluit gemaak, dat jy en jou huis die Here gaan dien, en dat ons gedagtes nie meer in twee sal wees nie, soos in die Israeliete was, soos ons laasweek gesien het. Maar jy sien, daar was 'n groot ding wat ek besef het hierdie week, en wat die Here op my hart geplaas het, is hierdie vers het oor en oor in my kop gemaal, terwyl ek my voorbereiding gedoen het, en ek het weer gegaan en het gelees, en ek besef toe, dat aan die einde, en hier waaroor Joshua praat, is, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. En ek voel so in my hart, dat baie keer het daar amper 'n verwarring, wil ek sê, ingekruip in ons harte, tot wat die betekenis van hierdie woord is, van hierdie woord dien. Ek dink soveel keer, dan kom ons op 'n punt waar ons net sê, dink, ek kies die Here, of ek aanbid die Here, en dis als reg, maar dien het 'n implikasie. Dien beteken iets meer as net kies, dien beteken iets meer as net aanbid, en ek wil jy vat na die woord van die Here toe, om 'n vraag te stel, en ek gaan vandag 'n paar gedeeltes lees, en net hierdie gaan ek uit die woord uit lees, die ander gaan ek net dalk noem, net vir tydsonthaalwe, maar ek wil jy vat eerste, na Galasiërs 4 vers 6 toe, en hierdie is een wat u dalk maklik sal mee resoneer, en dit word geskryf hier deur Paulus, en dit sê, en omdat julle kinders is, het God die gees van sy seun in julle harte uitgestuur, en hy roep Abba Vader. So hy stel duidelik hier, dat julle is kinders. Wanneer hy aan ons as gelowiges praat hy vir ons as kinders. Maar dieselfde Paulus skryf in Romeine 1 vers 1, sy opskrif en seëngroet Paulus, 'n diensknegt van Jesus Christus, 'n geroepe apostel, afgesonder tot die evangelie van God. In 1 Petrus 2 vers 16 sê hy, as vrymense, en nie asof julle die vrye het as 'n dekmantel van vir die boosheid nie, maar as diensknegte van God. En ewe skielik kom hierdie vraag in my hart op, dat is ons sons, or are we servants? Is ons dogters, of is ons diensknegte? Jy sien, en hierdie ding het in my hart begin maal, dat wat beteken dit as ek sê, ek en my huis, ons gaan die Here dien? Sien, dis dalk 'n baie kragtige stelling, en 'n stelling wat ons maak, as ons kyk hier na Joshua, toe hy hierdie stelling maak, dit het my hoendervleis gegee, toe ek die volle konteks sien van die tyd wat hy dit gesê het, dat Joshua het op sterwe gestaan, toe hy daai besluit gemaak het, nie die besluit gemaak het nie, maar daardie statement gemaak het vir die volk. Hy het eintlik vir hulle gesê, dat ek staan op my einde, maar hy het sommer gepraat vir sy huis, vir sy familie, vir dit wat agterblaat, dit wat hy agterlaat, dit wat hy het. Hy het 'n volle commitment gemaak, dat dit waarvoor hy staan, en alles wat hy besit, sal staan in die diens van die Here. Jy sien, en selfs op sy einde het hy amper besluit dat dit wat hy agterlos, hierdie voortbestaan wat ook al wat hy nalaat, sal
tot diens van die Here wees. En dit was my so ongelooflike, kragtige stelling wat hy maak. Hierdie ongelooflike, hierdie was nie 'n man aan die begin van sy geloof nie. Hierdie was nie die man aan die begin nie, 'n man wat al die pad gestap het, wat al soveel wonders gesien het, maar hy het gereaffirm die keuse dat hy die Here sal dien. Hy het in die gedeeltes voor dit, het hy aan Israel en hierdie volke herhaal al die wonders wat die Here doen het. Hy het hulle herinner al die goed waardeur hulle is, en hy kom op die punt en hy sê, en ek sal die Here dien. Jy sien, dien beteken meer as net aanbid. Sien, wanneer ons hierdie keuse maak om God te aanbid, dan word ons kinders definitief. Hy sê dat soos ons in die vorige preke, en ek wil dit nie herhaal nie, net vir tydsonthaalwe, maar jy is welkom om te gaan kyk na ons Paasnaweekdienste, dan val al goeie Vrydagdiens, dan sien ons word erfgename, ons word gelykstaande aan Jesus, 'n seun, dat hy nie meer die eniggebore nie, maar die eersgeborene, maar jy sien, ons word ook diensknegte. Maar vandag dan vra jy dalk, maar hoe werk dit? Hoe kan ek 'n seun en 'n dienskneg wees? Jy sien, ons word seuns en dogters onder God, ons word sy seuns, maar ons word diensknegte, glo ek, tot die wil van God. Jy sien, hy sien ons nie meer as weg van hom af nie, as geskei van hom nie, ons is deel van hom. Jy sien, hy het sy woord in ons harte geplaas, sy DNA is in ons. Ons sien duidelik dat daar is hierdie implikasies van dit in ons, en ek gaan nou daarby uitkom, maar jy sien, ons is hierdie knegte van die wil van God. Maar nou, wat is die wil van God? Jy sien, ons bid dit ook in die Onse Vader. Dit is so duidelik om te sien. Ons sê, Here, laat u wil geskied, hier op die aarde soos in die hemel. So ons sê, Here, ons soek u wil. Jy sien, so die oomblik wat ons knegte tot die wil van God is, dan sê ons, Here, en soos Joshua, en ek glo wat Joshua hier gesê het in Joshua 24:15, is dat hy sê, Here, dat dit wat ek het, dit wat ek is, hierdie kind wat ek is, en ons besef, daai is nou wel Ou Testament, so die gees van die Here was nog nie in die mens nie, en dit was nog nie lewend gewees in hulle nie, maar dit wanneer ons hierdie keuse maak om die Here te dien, sê dit wat ek het, my purpose word u purpose. Jy sien, ek wil die Engelse woord purpose gebruik, want die Afrikaanse woord is doel, en doel het soveel betekenis, jy weet, jy skiet 'n doel, en my doel is dit, en jy weet, maar purpose, is vir my so 'n powerful woord. So God het 'n doelwit, 'n purpose hier op aarde, hy het 'n purpose in jou lewe, en dan wanneer jy sê, Here, dat ek wil u dien, dan word jy sy kind. Eerstens, ongelooflik die voorreg om 'n kind van God genoem te word, en te sê, ek is nie meer 'n slaaf nie, maar 'n kind van God. Dan kan ek tweedens sê, Here, maar omdat ek 'n kind is van u, van die lewende God, dan word u doelwitte my doelwitte. Jy sien, ons sien duidelik in Romeine 12 vers 1, ek wil dit graag vir u eintlik lees vanmôre, as ons gou-gou soontoe kan gaan, in Romeine 12 vers 1, dan sê hy vir ons duidelik, hy sê, ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferming van God, dat julle jul liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdiens. Hy sê dat jou lewe moet 'n offer wees aan God. So wat ons sê is dat, Here, hierdie lewe, ek is hier op aarde om u purposes, die doelwit van die Vader te soek. Jy sien, ek het aan 'n goeie voorbeeld gesoek om hierdie te verduidelik, en dadelik kom die gedagte aan wanneer jy dien, en die wat van julle wat dalk diensplig gedoen het in die weermag, weet jy, wanneer jy diensplig doen, dan val jy onder die gesag van hoofde, en hulle het sekere doelwitte wat hulle wil bereik, en jy is daar in diens om hulle doelwitte te bereik. Maar ek wou amper nie hierdie voorbeeld gebruik nie, want dit is baie militaristies, en dit klink baie neerdrukkend en kwaad, en jy voel nie regtig waar soos 'n kind, glo ek, in 'n militêre opsig nie. En toe dink ek eerder dalk om dit so te verduidelik, dat dit is soos 'n familiebesigheid, dat so wanneer 'n pa is en hy het 'n familiebesigheid gestig, hierdie ding wat hy gebou het, en jy as kind word deel van die familiebesigheid, jy het nog al die voorregte as kind, maar wat ook al die pa of die baas, wie ook al dit mag wees in die familie, die ma, dan word hulle doelwitte vir die besigheid, word jou doelwitte. So wanneer die Vader doelwitte hier op aarde geplaas het, dan word dit my doelwitte. Maar jy sien, nou vra ons dalk, wat is hierdie purposes of God? Wat is die doelwitte van God op aarde? Jy sien, ons sê dalk, Here, dat ek wil dit nastreef, maar ek wil
wil hê jy moet bybly, want ek sien hier's iets ongeloofliks wat gebeur aan die einde van hierdie, wat die Here op my hart geplaas het. Jy sien, die eerste deel wat ek sien is, die Vader het definitief persoonlike doelwitte met my in my lewe. Dis duidelik in Romeine 8 vers 29 wat hy sê dat ons is gemaak om gelykstaande aan die Seun te word. Daar's 'n persoonlike doelwit. Ons sien dat hy soek hierdie doelwit, hierdie groei in ons. Ons het gepraat daaroor in die terugvoer boodskap en daarom is dit so belangrik, besef ek, dat ons al hierdie boodskappe moet luister, want dit is soos 'n puzzle wat in mekaar om 'n groter prentjie wat God besig is om te doen te sien. Maar God is besig om in my te werk sodat ek gelykvormig kan word aan die beeld van die Seun. So wanneer ek kies om hom te dien, soos Josia gesê het, soos as jy laasweek gesê het, dan sê ek, Here, ek lyn myself op met u doelwit vir my lewe, en dit is om soos die Seun te lyk, so ek begin dit ook najaag. Ek het 'n honger daarna, ek weet dis die Gees wat in my werk wat verander, maar ek soek dit, ek het 'n honger daarna, ek het 'n honger dat die Gees my moet verander. Ons sien die doelwit Jeremia 29 vers 11, 'n baie bekende gedeelte wat ons dalk baie wil aanhaal, is ons sien dat hy sê, die Here sê, I know the plans I have for you, it's plans to prosper you and not to harm you. Ons sien hierdie amazing vers dat die Here sê dadelik, my planne vir jou lewe is goed, my planne vir jou lewe is to prosper you, en dis 'n baie lekker en maklike een om in lyn mee te kom en te sê, Here, wel dis great, Here, ek lyn myself op met u doel vir my lewe, want ek weet dit is goed. So ons sien die Vader se hart, sy doel vir my persoonlike lewe is positief, dis goed, dis prosper, dis Johannes 10:10, dis lewe in oorvloed. Amazing is dit nie om te dink dat die Vader het goeie gedagtes, daarom weet ons kan hom in vertrou, daarom maak dit maklik om hierdie keuses te maak. Jy sien, ons sien ook soos ek gesê het in Romeine 12 vers 1, hy sê is dat julle welgevallige offers, lewende offers, maar ek wil aangaan, en hy sê, hoe word dit? En hier kan ons weer sien, wat die gelykstaande met Romeine 8:29, om gelykvormig te word aan die Seun. Hy sê, word nie gelykvormig aan die wêreld nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle dat kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. So ons sien, sodra ek my lewe in lyn bring met die doelwitte, die purpose van God in my lewe, en ek sê, Here, dat ek lyn myself op my huis, dit wat ek is, dit wat ek het, lyn ek op, Here, met u gedagtes, u doelwitte, dan begin die Here sê, dan begin ons transformeer van binne af buitentoe. Ons verander binne, dan verander ons omstandighede, as julle kan onthou, daardie boodskap wat ook in hierdie reeks gepreek is, dan begin die dinge van binne af buite toe verander, en dan verander ek my omstandighede. Jy sien, maar wanneer ek van binne af begin verander, dan begin hy sê, dan kan julle beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is, en ewe skielik kom ek in lyn en ek begin sien wat's die wil van God. Is dit nie ongelooflik om te kan begin besef dat die Here wil sy wil aan ons bekend maak, hy wil vir ons wys wat hy mee besig is. Louis Giglio het dit so goed gestel in een van sy preke. Hy sê, jy weet, soms God is soos hierdie meester skuldenaar, en hy's besig om hierdie prent te verf. Jy sien, maar ons is hier op die prent, ons is 'n deel van die prent. So ons is so naby aan die prent dat ons kan nie die geheel sien nie. God sien die geheel, maar ons sien 'n deel. En dit is so mooi hoe die woord dit ook stel, dat wanneer ons sterf en wanneer ons by die Here, dan sal ons ten volle weet. Dit was so mooi gestel, en ek wil eer bring aan Rabbi Zacharias en sy lewe. Jy weet, hy het 'n groot impak op my gehad, dat toe hy was hierdie man wat kennis gesoek het, en hy het gesê, sy hele slogan vir sy besigheid, nie vir sy ministry, was, let my people think, en hy het mense aangemoedig om te dink, en te dink oor die woord van God. En toe sê Louis Giglio ook weer eens oor hom, hy sê, hy het ten dele geweet, nou weet hy ten volle, soos die woord van sê, maar die Here wil hierdie kennis aan ons openbaar, maar dit gebeur wanneer ons lewe in lyn bring met sy doelwitte, wanneer ek sê, Vader, ek is 'n kind, maar Vader, ek is ook 'n knegg, dat Here, ek is hier, en ek wil u doelwit in my lewe uitvoer. Ons sien ook duidelik, dat die Here het 'n gemeenskaplike doelwit, hy het 'n gemeenskaplike purpose hier op aarde. Ons weet duidelik in Johannes 3 vers 16 sê hy het sy seun gestuur
omdat hy die hele wêreld lief het. Hy het almal lief, so ons sien dat die Here het 'n doelwit binne my, maar hy het ook 'n doelwit op aarde. Hy is besig, en ons kyk dit deur die hele woord, hy is besig met die rekonsiliasie van die mens. Jy weet, toe Jesus gekom het, hy het homself weer gerekonsilieer met ons, en hy is nog steeds besig, soos ek sê, dat die Bybel is 'n boek, ons is nog in die middel van hom, iewers tussen die blaaie, ons is nog nie aan die einde nie, en hy is nog steeds besig met 'n plan, en daarom sê ons, hy is nog besig om hierdie prent te skilder, en ons vorm deel daarvan. En wanneer ek sê, Here, dat ek wil U dien, ek en my huis dien, sê ek, Vader, dat ek dank U dat ek U kind is, en ek dank U, Here, dat U 'n doelwit vir my lewe het, maar ek besef, U het 'n doel deur my ook vir my omstandighede, vir hierdie wêreld. Here, en vandag kom ek en ek kies om onder U gesag te staan, en om U doelwitte na te streef, ook wat U besig is om in die wêreld te doen, om in lyn te kom hiermee. Jy sien, ek dink dit is soveel keer, dit is so maklik, en ek wil dit onderstreep vandag, dat dit is so maklik om te sê, ek aanbid God, of ek kies God, of ek glo hy bestaan. Jy sien, maar die probleem met daardie gedagtegang is, ons kom baie keer op 'n plek, waar ons amper sien, dat ons sien God as iets wat ons aanbid, maar hy moet vir my werk, dat hy staan onder my gesag. Jy weet, as jy kan onthou, na die gedeelte wat ons gesê het, in 2 Kronieke wat ons gepraat het, daai vers wat ons ook nou baie in hierdie tyd gesien het, daai, if my people will humble themselves and pray. Jy sien, en daai klem wil ek weer vandag sê, humble themselves, is onder sy gesag staan. Jy sien, baie keer in ons lewens, dan wil ons hê, God moet onder ons gesag staan, hy moet doen wat ons wil hê hy moet doen, en dan baie keer in ons lewens, wanneer God nie doen, wanneer God se wil nie oplyn met ons wil nie, dan raak ons kwaad vir hom. Dan wil ons vir hom sê, Vader, jy weet, maar hoekom doen U dit, en hoekom doen U dat nie? Ek het dan gebid. Jy sien, maar ek dink ons begin die wonderwerke sien, nie ek dink nie, ek sien dit in die woord, ons begin die wonderwerke sien, wanneer ons wil oplyn onder sy gesag, met sy doelwitte, as diensknegte, terwyl ons kinders is. Ek hoop vanmôre regtig waar dit maak sin, en as hierdie nie duidelik is nie, wil ek U regtig waar vra om my te kontak, of by ons online sel in te skakel, waar ons hierdie goed gesels. Jy sien, want ek wil hier vat na 'n paar gedeeltes toe, weer eens in die woord, wat ons kyk, dat wat gebeur die oomblik, wanneer ons onsself as knegte sien, tot die wil van die Vader, knegte sien tot die purposes of God, dan sien ons hierdie ongelooflike goed gebeur. Jy sien, in Johannes 6 sien ons, dat Jesus is hier, en hy is besig om vir die skare te preek, en hulle is honger. En hy sê eers vir die disippels, waar gaan ons vir hulle kos koop? En dit is 'n ongelooflike gedeelte, jy weet, en dit wys bietjie van die karakter en die amper 'n humorsin van Jesus, want hy sê hy het geweet daar's nie plek om kos te koop nie, maar hy het geweet wat hy wil doen. En dit is hierdie gedeelte waar Jesus kom, en ons weet hy kry die 5 broodjies en 2 visse, en hy vermeerder dit. Maar die amazing ding is dat daar was 'n seentjie met die 5 broodjies en 2 visse. Nou, 'n seentjie is gewoonlik honger, nê, en hy kon dalk dink dat, weet jy wat, hierdie is my 5 broodjies en 2 visse, my ma het vir my ingepak, en hy het seker die volste reg gehad om een kant te gaan en te gaan eet. Hy's ook nog 'n seun, so hy kon ook nog minder verantwoordelikheid gevoel het teenoor die mense om hom. Maar jy sien dat hierdie seun hoor die wil van Jesus, hy kom onder die gesag van Jesus, en hy sê dat hier kom ek, hierdie is wat ek het, ek gee vir U wat ek het, en ek lyn dit op met die doelwit wat U het vir my, vir hierdie ding, en Jesus vat dit, en hy vermeerder dit, en hy vat wat hierdie seentjie het, en hulle voer die 5000, en daar's 12 mandjies word weer opgetel na die tyd, van dit wat oorbly nadat Jesus die Vader, jy sien die oomblik, wat ons wil, en ons purposes oplyn met God sin, en hy vat dit, en dan vermeerder hy dit, wanneer ons sien ons is diensknegte. Is dit nie 'n ongelooflike voorreg wat ons het nie? Ons sien hierdie wonderwerk vloei uit die gehoorsaamheid, dit vloei uit die oplyn met God se doelwitte. Jy weet, ons kyk na die gelykenis van die talente wat uitgedeel word. Ons sien, hy sê die meester gee aan sy diensknegte, gee hy talente. Aan wie sy diensknegte gee hy talente? Jy sien, in hierdie talente het hy gegee om mee te gaan werk, om mee te ywer.
Jy sien, en toe gaan ons en ons sien in hierdie gedeelte dat die 3 diensknegte, 2 van hulle gaan en vermeerder dit. Hulle lyn dit op, want soos hy hier praat, sê hy dat hierdie meester het iets teruggesoek vir dit wat hy vir hulle gegee het. So die meester het 'n definitiewe wil en doel gehad, 'n purpose met die talent wat hy vir die dienskneg gegee het. 2 van hulle het dit gaan gebruik en wat het gebeur? Toe hy terugkom, hy het vir hulle wat gedoen? Meer gegee. Hy het vermeerder dit wat hulle gee, wanneer hulle ywer tot sy doelwitte. Jy sien, en ek glo dit is so in ons lewens, dat dit wat die Here vir ons gee, wanneer ons sê, dat ek en my huis, dit is alles wat ek het, my hele bestaan, my bates, wat ook om my familie, dit my binneste, my lewe is 'n lewende offer, lyn ek op met die purposes of God, wanneer ek dit vir hom gee, in sy hande is dit soveel meer as in my hande, wanneer ek dit in sy hande sit, dan vermeerder hy dit. En ons sien dit, hierdie ongelooflike gedeeltes, dat die Vader sê dat hy vermeerder, en ek wil jou aanraai vandag, dat wanneer jy sê, jy kies die Here, wanneer jy sê, ek en my huis sal die Here dien, dat jy sal besef, dat ja, jy is 'n kind van God, maar jy is 'n knegt tot die wil van God, en dat ek wil in my hart vir jou is dat jy die vermeerdering sien, dat die Here vat dit wat jy het, en hy vermeerder dit, wanneer dit in lyn kom met sy doelwitte. Onthou, dit kan nie vermeerder, hy gaan dit nie vermeerder, as dit nie in lyn is met sy doelwitte nie. Jy weet, as ons kyk deur die hele woord deur, is daar soveel gevalle hiervan, wat mense die wonderwerke van God gesien het, die oomblik toe hulle lewe in lyn bring met die doelwit van God. Ons dink aan Noag sien die vloed en hy oorleef die vloed. God het vir hom gesê, wat moes hy doen? Hy moes 'n boot bou, hy moes werk, hy moes ywer, hy was 'n knegt van die wil van God, en toe hy dit doen, toe oorleef hy hierdie vloed, en hy sien hierdie ongelooflike wonderwerk, en so kan ons dwars deur die Bybel sien. Jy weet, Paulus, as ons kyk na die wonderwerke wat hy sien, is wat het Paulus gedoen, en ons het dit gelees, in Romeine 1 vers 1, hy sê, 'n diensknegt van Jesus Christus. Paulus het die wil van die Vader, van die Seun uitgeleef hier op aarde, en daarom sien hy hier die wonderwerke, want sy stap, sy wandel was in lyn met die wil van God. Jy sien, ek dink ons moet so erg besef, dat wanneer ons sê, ek en my huis, ons sal die Here dien, dat dit nie net 'n keuse sal wees om te sê, ek glo in God nie, dat dit nie net 'n keuse sal wees om te sê, daar is 'n God, of ek aanbid hom nie, wat onder my gesag, maar wanneer ek sê, Here, ek dien U, dit is alles in my Vader, bring ek voor U, Here, en ek wil U wil uitleef, want waarlik U is God, waarlik U is God. Ek wil vandag vir jou afsluit hierdie boodskap met 'n voorbeeld in hedendaagse tyd. Dit het 'n hele paar jaar terug gebeur, maar in Amerika, en dalk, ek het al hierdie storie voorheen genoem, en dalk het jy dit gehoor, maar die verhaal van 'n klein dogtertjie met die naam van Hattie Mae Wyatt in Philadelphia in Amerika. Sy gaan een oggend sonnaarskool toe en word weggewys van die sonnaarskool, want daar's nie genoeg sitplek nie. So sy wegstap, toe kom die pastoor en hy sien hierdie klein dogtertjie wat huil, en toe hy haar vra, hoekom huil jy? Toe sê sy, daar's nie plek vir my in die sonnaarskool nie, ek kan nie sonnaarskool toe gaan nie. Toe die pastoor so diep geraak, het haar gevat en gesê, nee man, moenie worry nie, en hy het haar na die sonnaarskool klaskamers toe gevat, en hy het vir juffrouens gesê, maak vir haar plek, en sy het daar gesit. 'n paar jaar later het hierdie dogtertjie siek geword en sy het gesterf. Jy sien, in die kerk het besef dat hulle het nodig vir 'n groter sonnaarskool. En op haar begrafnis het haar ma 'n koevert aan die pastoor oorhandig en gesê dat my dogter het hierdie geld gespaar om by te dra tot die boufonds van jou gemeente se sonnaarskool, dat daar nie kinders weer weggewys word nie. En in hierdie koevert was daar 57 sent gewees, wat hierdie klein dogtertjie gespaar het. Hulle sê sy was in armoede gewees, so dit is 10-1 die moontlikheid oor hoekom die siekte en so erg by haar was, en dat sy gesterf het op so jong ouderdom, maar sy het in haar armoede 57 sent gegee. Die pastoor so diep geraak deur hierdie 57 sent, wat hierdie klein dogtertjie, wat onthou nou wat sy gehad het, het sy gegee tot wat, tot die wil, tot die doel van wat die Vader het, om sy gemeente uit te bou. Toe gaan die pastoor en hy lê dit aan, en hy wys dit aan die gemeente,
En uit hierdie 57 sent wat hierdie klein dogtertjie gespaar het en in die wil van die Vader, is daar vandag een van die grootste kerke in Amerika. Een van die sterkste universiteite van Amerika is gebou met die 57 sent wat sy het. Jy mag dalk wonder hoe, maar mense was geraak deur hierdie 57 sent wat sy gespaar het, dat hulle begin gee het. Jy sien toe hierdie dogtertjie, dit wat sy het, dit wat sy kon gee in lyn bring met die wil van die Vader, toe vat die Vader 57 sent en hy wys wat hy kan doen met 57 sent. As die Vader dit kan doen met 57 sent, wat kan hy nie doen met wat jy het nie? Wat kan hy nie doen met jou talente nie? En dit gaan nie vandag net oor finansies, dit gaan oor jou lewe. As die Vader dit met sente kan doen, wat kan hy nie doen met jou lewe nie? Vandag wil ek jou aanraai, wil ek jou aanmoedig, dat ons as gemeente sê, Vader, hier is ons. Here, ons kies nie net om te sê ek kan bid nie, maar Vader, vandag kies ek om te dien. Vader, vandag kies ek om U wil my wil te maak. Vader, vandag kies ek om myself onder die gesag te plaas, Here, en te sê dat ek is hier om U purpose te vervul in my en deur my. Ek bid dat ons wonderwerke gaan sien. Dat ons gaan sien hoe voer die Vader die 5000 met die bietjie wat ons het. Die oomblik wat ons onsself in lyn bring met sy wil. Ek bid vandag dat ons wonderwerke bo ons gedagtes ooit gaan sien, wat ons nie kan dink moontlik is nie. Soos daai seentjie sy 5 broodjies en 2 visse gee. Hy kon seker nie in hom gedink het, hoe kan Jesus almal voer met dit nie? Maar dit het nie gegaan oor die hoe nie, dit het gegaan dat die Jesus wou die skare voed. En dit was wat vir hom genoeg is om te sê, Here, dit wat ek het, gee ek. Dit is so min, maar dit wat ek het, gee ek. En ek glo dit is wat Joshua gesê het, daar in Joshua 24 vers 15. Hy sê, dit wat ek het, Vader, dit gee ek tot U diens. Mag ons in diens staan van die Vader in hierdie dae wat voorlê. En mag ons sien hoe hy dit wat ons gee, tot wonders gebruik, tot vermeerdering gebruik, tot stigting gebruik van die gemeente en tot stigting van onsself. Ek wil vir ons afsluit met gebed. Vader, ons kom voor U vanmôre, Here, en ons sê ons is diensknegte, Here. Ons dankie dat ons kinders genoem word, Here, maar ons is diensknegte tot U wil, Here. Ons is diensknegte tot U purpose, Vader, Here, en ons wil dit uitleef, Vader, Here. Vandag bring ons lewens, Here, a living sacrifice before you, God. Ons bring dit as lewende offers voor U, God. Here, en ons wil sê, ons lyn ons lewens op met dit wat U wil doen, Vader, en ons bid, Here, dat U deur ons werk, deur U Gees in ons werk, Here, dat ons sien, Here, dat U doel in ons lewens in en deur ons verwesenlik word, Here. Dat ons sien dat ons bedoel is om die lig in hierdie aarde te wees, Here, dat U deur ons skyn, Vader, Here. Ek bid dat U aan ons sal openbaar dit wat U van ons verwag, Here, dat U dit aan ons sal openbaar, Here, dit wat ons kan doen, Vader, Here. En in dit alles mag U naam verheerlik word, Here, en mag ons groter dinge sien, Vader, Here, want ons lyn ons lewens op met U doelwitte. Vader, ons eer U vandag, Here. Mag U woord in ons wees, Here. Mag U woord in ons groei, Vader, Here. Mag dit wat ons lees, elke belofte, Here, tot vervulling kom, Here, in lyn met U wil, Hemelse Vader, Here. Ons gee die eer vandag in Jesus naam. Amen. Ek hoop en bid dat hierdie boodskap vir U tot seën was. Dit het my definitief weer 'n vars herinnering gegee, dat dit wat ek wil nie saak maak nie, maar dit wat die Vader wil, my hoof fokus moet wees. So gaan ek oorgaan net 'n paar afkondigings. Ons het natuurlik môreoggend om 6:00 het ons 'n gebed, 'n voorbereidingsgebed vir die week. As jy wil saambid, ek het klaar 'n lysie van mense wat saambid, dit is op YouTube, so dis nie Zoom, dat jy moet inskakel en jy's dalk nog nie aangetrek en jy's nog in jou nagklere nie. Jy kan op YouTube saam inskakel en saambid, dis live, ons bid live, ons voel net dat ons soek daai meer net daai lewendige interaksie en gebed. So dis 'n live uitsending môreoggend om 6:00. As jy wil deel wees van die lysie, asseblief stuur net vir my jou boodskap of reik uit om my, dan sit ek jou op die lysie dat ek vir jou die link ook stuur. Dan het ons natuurlik woensdae aande ons online selgroep, waar ons gewoonlik die dinge van die boodskap bespreek. As jy vra het, of as jy iets ontvang het uit hierdie woord wat jy wil deel, of selfs 'n getuienis het, dan het ons online selgroep woensdae aande om 7:00, en dan wil ek ook vra, dankie sê vir almal wat die kerk ook finansiëel in hierdie tyd ondersteun.
En as jy voel jy wil dalk 'n bydrae maak in hierdie tyd, ons het ook die liefdesfonds wat, soos ek gesê het, wat ons help mense in nood. So as jy 'n bydrae tot dit wil maak, kan jy net jou verwysing liefdesfonds maak. Maar ek dank U dat jy die wat nog getrou gee in hierdie tye, ons waardeer dit en dit help ons om voort te gaan met die werk van die Here. En ons glo ook dat die Here seën daar waar ons gee, daar waar ons saai en waar ons op vrugbare grond saai. Ek bid dat U 'n geseënde week sal hê en ek is dankbaar vir elkeen wat inskakel. Ek is dankbaar vir elkeen van julle. Ons mis julle en ons kan nie wag dat hierdie lockdown verby is, dat ons weer by mekaar kan wees in die gebou en 'n lekker koffie kan deel nie. Mag die Here julle seën en 'n geseënde week.